kan bid, iemand wat 'n gebedsbehoefte het. En dan kom ons staan en bid ons lekker saam asseblief. Magtige Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid. Here, dankie dat u woord maar net weer opnuut lewendig is vanmôre en dat u woord tot my hart spreek. Here, my bede is dat u woord hart tot ons sal spreek. Here, ons is baie keer so kleinserig en eie wys en ek vra Here in my eie hart en my eie lewe kom wys vir my die weg wat na die dood toe lei. Saam met Dawid bid, saam met die ander skrywers bid, kom toets my hart, Here, toets my niere, kyk by my of daar by my 'n weg is wat na die dood lei, Here. Ook by die gemeente, Here, dat ons in die gemeente werklik waar leerbaar sal bly, Here, en gefokus sal bly op Jesus Christus terwyl ons leer, Here. Dat ons nie ons aandag afgelei sal kry vir opinies en sieninge en gevoelens van mense en van die wêreld nie, maar dat U alleen die doelwit sal wees, dat ons op die einde van die dag die volle mate en die volle grootte van Christus Jesus sal bereik. Volwasse mans, volwasse vrouens in die geloof, standvastig, wat nie rondgewaai word soos die branders van die see deur die wind van leringe wat in hierdie wêreld rondskool. Dankie dan nou weer vir die geleentheid. Here, U woord is wat bly staan tot in ewigheid. Daai lied wat ons gesing het, ek kan net weer amen sê op, Here. Dis U woord wat vas is, Here. Dis U wat nie gaan verander nie, Here. Help dan vir my, help dan vir ons as 'n gemeente om te verander om by U woord in te pas, Here. Asseblief, tot eer van Koning Jesus bid ons dit. Amen. Praise the Lord, sit gerus. Prys die Here. Vriende, ons gaan aan daar in Hebreërs en spesifiek met die onderwerp waarmee ons die laaste paar Sondae besig is, en dit is hierdie vrees van die Here. Dit het werklik waar my hart aangegryp. Ek bid vreeslik baie daaroor, ek lees daaroor, ek skram met die Here daaroor. En ek hoop dat dit U hart ook aangryp. En dat U ook sien en ervaar dat dit werklik iets is wat absoluut noodsaaklik is vir enige man, enige vrou, enige dogter, enige seun wat in hierdie wêreld wil heilig wees en in oorwinning leef, dat die vrees van God bindende mag is in my lewe, bepalende krag is in my lewe. Dit moet nie net teorie wees nie, dit moet nie net godsdiens wees nie, ek moet nie net weet waar die teksverse staan nie. Die krag van God en die vrees van God en die liefde van God moet alles bindende magte wees in my lewe. Dit moet my vasbind en my streng om sekere goeders nie te doen nie. En dan moet dit ook 'n dryfkrag in my lewe wees om sekere goeders te doen. As Paulus sê die liefde van God dring my, dan sien ek selfs die liefde van God is nie in my hart werksaam soos wat dit in Paulus hart werksaam was. Want as ons die voorkant begin by my, en ek moet sê, is die liefde van God 'n constraining power, praat die Engelsman van. Is dit 'n krag wat my dring om op 'n bepaalde manier op te tree? Dan moet ek sê, ja, nee, dit is nie heeltemal die krag van God. En dan self reg rondom jy moet besluit, jy moet mos jou eie lewe kan sien. Is dit die liefde van God wat jou dring en dwing om sekere goedes te doen? En dan kom ons by die vrees van God ook. Die vrees van God moet 'n krag wees wat my dring, wat my gevange moet neem om dan die Christen te kan wees wat ek geword het die dag toe die Here my siel gered het. So, ons moet reg dink oor hierdie vrees van God. Prys die Here. Nou, ek is dankbaar om almal hier te sien. Ek vertrou almal het 'n geseënde week gehad. Prys die Lord. Nou moet ons net Piet amen gesê. Ek is so bly, Eileen is hier vanmôre. So ons gaan op jou pik vir die res van die diens. Piet nog amen gesê? So nou gaan daar nie een van hulle gaan nou sê die amen gesê. Want ons moet net vra, wat is 'n geseënde week? Is maklik om te sê, ek het 'n geseënde week, ek het 'n geseënde lewe, ek sien die bumper stickers en ek sien al die liedjies wat die mense sing, en I am blessed. Dis 'n kar met die registrasienommer op blessed. Nie wat met die kar gebeur het of jy nooit vir 'n diens hoef te neem nie. Maar anyway, die kar is gebless.
Wat beteken dit as ek sê ek het 'n geseënde week gehad? Wat is die seën waarmee God my geseën het dan in die week? Ek het met God ontmoet. En God se teenwoordigheid is die seën. Ons moet versigtig wees. Julle gaan my verskoon as ek net so 'n bietjie so intoe staan. Daai kar aan die ander kant se lig verblind my oog. En nie daai, dankie Luma. Ons moet versigtig wees dat ons nie in ons vleeslikheid en in my begeerte vir hierdie wêreld se besittings en die genietinge van die wêreld, die seëning van God in iets anders verander as die teenwoordigheid van God in my lewe. Die blessing wat God vir jou gegee het die week, moet die teenwoordigheid van God in my lewe wees. Enigiets anders nee, is 'n bysaak. Want dan kan ek in die tronk sit, ek kan op die ashoop sit, ek kan in die park sit, ek kan in die president se huis sit, ek kan die president van die land wees, dan beteken dit vir almal presies dieselfde. Die teenwoordigheid van God in my lewe is die seëning wat God my mee geseën het. Verstaan? So nou moet ons versigtig wees dat ons nie stertjies daarby sit nie. Vir as 'n ou in 'n krisis is en dit gaan bietjie swaar en dit gaan bietjie moeilik, dan bid 'n mens baie keer en mens dink en 'n mens het hierdie verwagting dat die Here moet my tog net seën dat dit kan beter gaan. My probleem opgelos kan word. En dan mis ek die teenwoordigheid van God in my krisis, wagtende dat dit moet beter gaan met my, dat ek moet geld kry of een of ander iets moet nou gebeur, sodat ek ook 'n blessing van die Here kan kry. En nou sê nou maar jy kry nou die geld of dit gaan nou beter. Dan het jy die ware blessing van God gemis. Sien jy word jy nou mislei. Nou word die beterskap my seën en jy kan sien, nou gaan die ou opstaan en hy gaan getuig. Die Here het my gebed beantwoord en het my geseën want hy het my geld gegee. Of whatever die ding is waarvoor hy gewag het. Maar nou sê die ou hierdie kant wat nou nog nie die geld gekry het en dan sê sy brein mos nou vir hom, maar ek is nie gebless nie. Ek is nie geseën nie. En dit is 'n geweldige probleem in die kerk. Die seën waarmee God ons seën is die teenwoordigheid van God in die goeie tye, in die slegte tye, dat hy beloof het, hy sal by my wees, prys die Here. Maar nou moet ek geestelik volwasse wees om dit te kan waardeer, nee. Okay, as ek nou vir Marius vat, en ons ry Johannesburg toe en ons gaan kyk daar na 'n kunsgalery, gaan dit jou baie opgewonde maak. Ek gaan jou nie regtig excited kry nou, die hele dag loop ons van prentjie, en ons staan en ons kyk, dan loop ons na die volgende prentjie, dan kyk ons, die teen 10 uur ry jy al klip hard, want jy wil gaan bal skop buite, nee, jy wil gaan speel. Verstaan? Hy moet geestelik volwasse word, hy moet kunstsinnig volwasse word om die kunsgalery te kan waardeer. Ek moet geestelik volwasse word om die teenwoordigheid van God te kan waardeer en alles anders uitsluit. Dis 'n teken van geestelike onvolwassenheid dat ek ontevrede is met God se teenwoordigheid en hy moet nog vir my dit en dat doen. Okay, dit is soos my seun. Kan ek jou naam gebruik, Boet? Hy moet tevrede wees met my, maar nou is ek nie vir hom lekkertjies koop en sweetjies koop en 'n nuwe laptop koop en nog 'n fiets koop, nou sal hy. Nou wil hy nie met my vriendelik wees nie. Hy loop daar deur die huis en hy lyk soos daai bokstrolle wat ons in die video gekyk het. Ja, hulle was bly ouens geweest, nee. Net 'n gewone trol. Sien julle, sy verhouding met my is onvolwasse. Okay, so geestelike volwassenheid moet ons verstaan, is iemand wat in die teenwoordigheid van God kan wees en dit is vir my genoeg. Paulus sê, vir my om te lewe is Christus. Punt. Okay, so hierdie skeiding wat hier moet plaasvind, dit wat daar in Hebreërs 4 moet gebeur het. Dit moet doelbewus hierdie goed begin wegsny, dat ek God wil gebruik en dat ek my godsdienst wil gebruik en sien en ervaar dat God vir my iets moet doen. Dis die seëning wat God vir my gegee het. Iemand wat 'n bumpersticker kan sê, op sy kar sit en sê, hierdie kar is 'n blessing van God. Sien julle, daar is geestelik onvolwasse. Hy verstaan nie waaroor gaan Christus kom. Okay, want as hy die kar moet gaan diens en die kos R12.000 of R10.000 en die pistons val uit en alles, dan is dit nie meer 'n blessing van God nie. Dan word dit nou 'n meelsteen wat God vir my gegee het. Laas God vir my 'n beter model gegee. Een met die 5 jaar diensplan. So nou verdraai dit die teenwoordigheid van God. So nou het jy gesê, het 'n geseënde week gehad. So nou moet jy jou denke regskuif. Ek het 'n geseënde week gehad want ek het in die teenwoordigheid van God geleef. God was by my gewees. Niks meer nie. Al die ander goed moet jy nou doelbewus wegsny, want Satan gaan jou daarmee probeer vang, jy gaan sien. Maar nou die volgende vraag. As ek sê ek het 'n seën
geseënde week gehad, want ek was in die teenwoordigheid van God. Nou kom die moeilike vraag om te antwoord. Het ek hierdie week so geleef, dat ek waardig die teenwoordigheid van God was? Okay, maar nou sien ons almal, dis nie net Aileen nie, almal het gesê, ja, fantastiese week gehad, prys die Lord. Maar nou kom ons dink, die week wat verby is, het ek so geleef, dat ek 'n seun vir God is, as God in my teenwoordigheid is. Verstaan, maar nou het ons hierdie heilige God, hy is sondeloos, hy kan nie sonde verdra nie, sonde kan nie in sy teenwoordigheid kom nie, maar deur die genade van God, stuur hy sy Heilige Gees, en deur die Heilige Gees sê God, is ek in sy teenwoordigheid, en is hy in my teenwoordigheid. Het ek hierdie week so geleef, waardig die teenwoordigheid van God. Okay, want dit is wat my godsdienst vir my moet doen. Godsdienst moet nie vir my 'n nuwe kar gee met 'n fancy nommerplaat van bles op nie. My godsdienst moet my verander en my regmaak, sodat ek vaardig kan leef in die teenwoordigheid van God. Ek wil mos, ek weet nie van u nie, ek wil opstaan in die oggend en vir die Here sê, Here, welkom in my huis. Here, welkom in my lewe. Here, dankie dat ek vandag saam met u kan leef, en dat u saam met my kan gaan. Maak nie saak as ek met my kinders werk nie, maak nie saak as ek met ander ouens se kinders werk nie, maak nie saak as ek met my vriende werk nie, of met my werkers werk, of met my vyande werk, of wie ook al werk nie. Ek het die vrymoedigheid om vir God te sê, Here, stap gou saam. Ek wil net gou daai probleem met Bram gaan uitsorteer. Dan moet hy mos nou kan saamstap. Verstaan, dan moet ek mos nou op die regte manier hierdie probleem uitsorteer. Dan kan ek mos nou nie hierdie ou in hom verskeer, sodat ek kan reg wees en dink ek het waardig die teenwoordigheid van God geleef. Dit is mos absurd. Okay. Romeine 2 vers 24. Jy kan dit maar onderstreep in jou Bybel. Totdat jy geestelik volwasse is nie, is hierdie Bybel, is daai vers waar van my en jou lewe. Ongelukkig. Wat 'n skande, nee. Wat 'n skande. Daar sê die Here, want soos geskrywe is, die naam van God word om julle ontwil onder die heidene gelaster. Okay, so, jy het nou 'n geblesde week gehad, nee, jy het nou hier gesê, ja, ek het 'n geseënde week gehad. Okay, kom ons gaan vra jou vyande, of jy so 'n geseënde week gehad het. Kom ons gaan vra die werkers, kom ons gaan vra die vriende, kom ons gaan vra die ou wat die verkeerde pizza afgelewer het. Kom ons vra vir hom, of jy inderwaarheid 'n geseënde week gehad het, want jy het in die teenwoordigheid van God geleef. Okay, so nou begin die ouens, wie het nou weer 'n geseënde week gehad hierdie week? Nou word dit al hoe minder. Want nou skielik moet ek gaan om verskoning vra vir die huisbediende, omdat ek haar sleg gesê het, en ek moet gaan om verskoning vra vir daai ou en die ou en daai ou. Want ek leef nie sigbaar asof God in my teenwoordigheid is nie. Ek leef nie sigbaar asof ek 'n dienskneg van God is nie, gehoorsaam aan God in alles nie. Okay, daar het ek vir nog teksverse gesit, Esegiel 36, Timoteus, Titus, daar sê die Here in alles, word die woord van God gelaster om my omwil. Okay, so nou kyk ek na alles. Die manier hoe ek my kinders hanteer, die manier hoe ek my vrou hanteer, die manier hoe my vrou my hanteer, my geldsake, alles. Wat gaan die mense daarvan sê? Gaan hulle God verheerlik as hulle dit sien? Verskriklik, nee. En tog het ons die opdrag. Laat julle liggie so skyn vir die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. So daar het ek vir jou lyntjie oopgelos. Jy kan self daar inskryf, my lewe verheerlik die Vader wat in die hemel is, of my lewe is 'n verleentheid vir die Vader wat in die hemel is. Okay, die begin van jou geestelike volwassenheid begin met 'n eerlike antwoord daar. Okay, so jy kan nou weer eens jouself bedrieg en skryf, my lewe verheerlik die Vader, maar as jy dit vir die ou langs jou wys, dan snak hy na sy asem. Nee. Okay, so, wees eerlik daar met die Here. Jy sien vriende, ons ken die teologie en ons ken die teksverse en ons ken die beloftes en ons ken 'n klomp Christen sê goed. Maar het hierdie beloftes my aangegryp? Het hierdie beloftes waar geword in my lewe? En dan moet ek ons na die voorwaardes van kyk van al hierdie beloftes. Kan jy die belofte wil gryp?
maar ek wil nie die voorwaarde nakom nie. My verantwoordelikhede erken, my verantwoordelikheid opneem. En dit wat Bram gesê het, is een van die verantwoordelikhede. Die Christen moet die tyd en die geleentheid en die genade wat God hom gegee het gebruik om die regte goed by te sit. Ek meen, as jy nie nuwe inligting bysit nie, wat gaan jy wees oor 5 jaar? Presies dit wat jy nou is. Nou is 100 sulke mense in my lewe wat ek kan vir julle as voorbeelde gebruik. 5 jaar terug, daar's 15 jaar terug, daar's 30 jaar terug, mense wat vandag presies dieselfde is, want in hierdie 30 jaar het hy geen nuwe inligting bygesit nie. Niks van God gekry, niks nuwe inligting bygesit om te sien. Jette, kyk hoe lyk ek. Ek sal moet verander om in die beeld van die Here te pas. So dit is hoekom dit belangrik is dat ons hierdie vrees van God sal verstaan en sal aangryp en elke dag deel maak van ons lewens. Maak nie saak wat ek doen nie, maak nie saak waar ek gaan nie, maak nie saak wat ek wil sê nie. Laat jou hart die sondaars nie beny nie, Spreuke 23 vers 17, ek het dit daar op die papier vir jou gesit daar ergens. Maar wees die hele dag in die vrees van die Here. Nou as ek terug, wie te geseënde week gehad, dan moet ek elke dag in die vrees van die Here leef. Elke dag, elke oomblik, moet dit 'n bepalende faktor word in my lewe. Weer eens, die laaste paar weke is ek ernstig besig met hierdie onderwerp. Ek verstaan hierdie goed met my brein, ek weet waar staan dit in die Bybel, maar as dit by die vrees van God kom, wat 'n krag is in my lewe, dan sien en erken ek dat ek het 'n behoefte daar. Ek het 'n begeerte dat die Here hierdie vrees sal deel maak van my lewe. So dit is iets wat in jou hart ook moet bygesit word. Sonder die vrees van God sal ek nooit in die rus van God ingaan nie. Nooit nie. Sonder die vrees van God sal jy nooit in die rus van God ingaan nie. Dit is waaroor die Hebreërskrywer skryf. Hy sê, laat ons dan vrees dat hierdie belofte nog stand hou. Dit nie miskien sal blyk dat een van julle sal agtergebly. Hy sê, en daarom beywer ons om in te gaan in hierdie rus. Wat moet ek my mee beywer? Ek moet hierdie vrees van God moet bygesit word in my lewe. Ek moet na God toe gaan en sê, Here, sit die vrees van God as 'n krag by in my lewe. Jy kan dit nie aanleer nie, jy kan dit nie fake nie, jy kan dit nie self doen nie. Dis iets wat God in jou hart moet sit. Verenig die vrees van God met my lewe, Here, asseblief. Psalm 86 vers 11, daar by die psalmskrywer dit, leer my Here U weg, ek sal in die waarheid wandel, verenig my hart tot die vrees van U naam. Sien julle, dis iets wat die psalmskrywer nie gehad het. Nou as jy Psalm 86 gaan lees, dan sien jy daar, hierdie ou loof en hy prys die Here, so die lofprysing is op sy plek. Hy sing die regte liedjies, hy glo die regte goed. En dan besef hy dieselfde, maar ek het nie die vrees van God in my hart nie. En dan, ten spyte van die lofliedere, ten spyte van die blydskap wat daar is, dan sê hy, Here, verenig my hart tot die vrees van U naam. Psalm 34, dieselfde, daar sien ons 'n klomp lofprysinge, ons sien die heiliges, dan kom daardie psalmskrywer dieselfde, en hy sê, kom kinders, luister dan na my, ek wil julle die vrees van die Here leer. Nou, dis my gebed, ek hoop die Here leer vir ons hierdie vrees van die Here, dat U dit sal leer, en dat U dit sal aangryp. So moet asseblief tog nie agter die wêreld aanloop nie, daar's regtig 'n brander wat in die kerk spoel, daar's wonderlike liedjies, ek wou eintlik die liedjie vir julle gespeel het, ek sal volgende week vir julle speel, of by die bidpunt miskien Woensdag speel, maar hierdie ou sing, hy's nie meer 'n slaaf van die vrees nie, hy vat die evangelie, en hy gebruik die evangelie om die vrees van God weg te vat uit sy lewe uit. En dit is 'n pragtige liedjie, is 'n catching tune, as jy hom gehoor het, gaan jy hom vir 3 weke aan mekaar sing, ek sê jou nou. Okay, want dit is 'n mooi liedjie, maar dit is nie die waarheid nie. Okay, die evangelie is daar om wat weg te vat uit my lewe uit. Die sonde weg te vat uit my lewe uit. Ja, ek sou dit saam gesing het, ek is nie meer 'n slaaf van sonde nie, maar ek kan nie die evangelie gebruik om die vrees van God uit my lewe uit te vat nie, want die vrees van God is die begin van wysheid. Psalm 2 vers 11, gaan gou saam met my daar op die papier, kyk op die papier het ek daar paar psalms neergesit. Nou vriende, daar is honderde teksverse wat ek vir jou kan gee as jy dit wil hê, wat handel oor die vrees van God. Honderde.
Hierdie is net 'n druppeltjie in die emmer van die teksverse wat daar is. Daar sê hy, dien die Here met vrees en juig met bewering. Sien jy, hy vat nie die blydskap weg as hy oor die vrees van God praat nie. Hy sit nie die goed by mekaar, hy maak net een ding, een manier hoe ons God moet aanbid. Juig met bewering, daar is my blydskap, daar is my liedere, maar dan omring hy dit by die vrees van God. Dis die grense, want as ek die grense wegvat, wat doen my stupid vleeslike hart? Juig, singe in die verderf in. Okay, daar moet iets wees wat my vleeslikheid begrens. Die vrees van die Here is rein, dit bestaan tot in ewigheid. Okay, soos ek die vrees van die Here wegvat, wat vat ek weg? Reinheid, sien jy daar, die vrees van die Here is rein. As ek die vrees wegvat, vat ek reinheid uit Christendskap weg. Nou is ons almal maar sondaars. Ek weet ons almal doen ons maar sonde, en ons moet nie regtig worry nie, God is lief vir ons, en soos wat jy sonde doen, vergewe die Here jou sonde, jy hoef nie daaroor te worry nie. Kan jy sien hoekom hulle by daai teologie uitgekom het? Die oomblik as ek die vrees van God wegvat, maak sonde nie meer saak nie. Dit gaan 'n verrassing vir daai ou wees. Hy gaan sy vingertjies in die hel klap, jy sal sien. Psalm 22, julle wat die Here vrees, prys hom. Weereens sit hy die goed bymekaar, hy maak dit een. Al die nakomelinge van Jakob vereer hom, ja, vrees hom, al die nakomelinge van Israel. Nou uit wedergeboorte uit is ek 'n nakomeling van Jakob. Van Jakob uit, dis my oupa grootjie, nê. Psalm 110, vrees die Here. Die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. Okay, as ek die vrees wegvat, wat vat ek weg in die kerk uit? Wysheid, wel, dis duidelik. Want as jy idiote soek, gaan kerk toe, want al die idiote in die wêreld gaan kerk toe. Hulle glo die simpelste goed, hulle doen die simpelste goed. Die mense van die wêreld kyk vir die kerk en sê, maar julle kan nie dit doen nie. Jy kan nie so maak nie. Want as ons die vrees wegvat, dan vat ons die wysheid weg. En dan doen mens al hoe dommer besluite en jy sê, Jesus min my salig word. Almal wat dit beoefen het, 'n goeie verstand. Kan jy sien, van die vrees van God weg, gaan jy 'n goeie verstand hê? Nee, is onmoontlik, daar staan dit. As jy die vrees van God beoefen, het jy 'n goeie verstand. Sy lof bestaan tot in ewigheid. Halleluja, Psalm 112. Welgeluksalig is die man wat die Here vrees, wat 'n groot behaag in sy gebooie het. Welgeluksalig, julle ken daai ding, 3 woorde, welgelukkig en salig. Dit gaan wel gaan met jou, jy sal gelukkig wees en jou saligheid is daarin gekoppel as jy die Here vrees. Vat die Here se vrees weg, maar jy kan nie welgeluksalig meer in die sin sit nie. Okay, dis verseker. Jesaja 66 vers 2, daar sê die Here, maar op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees en wat bewe vir my woord. Ons het dit laasweek ook gesê, jy kan die woord van God se bladsye uitskeer en zolle rol met dit, maar moet tog net nie vir Joyce Meyer sleg sê nie, asseblief. En dan het jy nou vir jou vyande gemaak wat nooit weer met jou versoen sal word. Psalm 115, julle wat die Here vrees, vertrou op die Here. Hy is hulle hulp en hulle skild. Vat die vrees weg, gaan jy vertrou op die Here? Wie gaan jou hulp en jou skild wees? Jou eie verstaan, dit wat Helena nou gelees het. Dis hoekom ons al hierdie argumente in die kerk. Psalm 115 vers 13, hy sal diegene seën wat die Here vrees, die kleintjies saam met die grootes. Van die vrees weg. Weg is die seën van God. Wat is die seën van God? Die teenwoordigheid van God in my lewe. Vriende, as jy die vrees van God wegsit, sit jy God weg. God gaan nie in jou teenwoordigheid wees. En dit is ook om hierdie prosperity gospel in die kerk inkom, hierdie voorspoed godsdienst in die kerk inkom. Ons sit die teenwoordigheid van God, die vrees van God weg, want ons soek die seëninge. Daarom pla dit ons nie dat ons God wegsit uit ons lewe. Nou leef ek by die wêreld soos wat ek wil, leef met my huwelik soos wat ek wil, met my besigheid soos wat ek wil. Sondag dan sê ek, Here, dankie vir die Mercedes wat U vir my gegee het. Ek dink nie die Here het iets met die Mercedes te doen nie hoor. So dis vir my baie duidelik, sonder die vrees van God sal ek nooit in die rus van God ingaan nie. Sonder die vrees van God sal ek nooit die karakter van God verstaan nie. Ek gaan nooit sout en lig wees nie. My karakter gaan nie verander word nie. Ek gaan nie op 'n plek kom wat ek vir iemand anders kan sê, Roma, kyk na my, volg my. As jy nie 'n Bybel het nie, doen net wat ek doen, dan gaan jy fyn wees. Paulus sê dit.
Nou maar kan ons dit sê? Kan jy vir die mense by jou werk en vir jou vriende en die familie sê, hoorie, moenie worry nie, kyk net wat ek doen. Maak wat ek maak, dan sal julle reg wees met die Here. Okay, as ek die vrees van God wegvat, kan ek nie daar uitkom nie. Dis onmoontlik. Okay, so dit is belangrik. Die vrees van God is absoluut noodsaaklik. Dit moet 'n bindende krag wees in my lewe as ek heilig wil wees, as ek soos God wil wees, as ek 'n lewe van oorwinning wil leef, as ek geestelik volwasse wil wees, as ek wil klaar kry met die dinge van 'n kind, dan is dit belangrik, die vrees van God moet 'n bindende krag wees in my lewe. So kom ons kyk net vinnig na 'n paar name in die Bybel. Nou, u is welkom om iets te sê as u sien waar hierdie ou God vrees en hoe ons die vrees van God aan hierdie ou kan verbind. U is welkom om te sê as ons die stukkie lees, ek sien hier werk die vrees van God, daar werk die vrees van God. En of ek het nou nie alles self te doen nie. Daaronder het ek 'n paar moontlikhede gesit. Die man wat God vrees, wandel met God. Die man wat God vrees, luister om God te hoor. Hy reageer dadelik. Hy maak homself van ander mense en hulle opinies en hulle sieninge. Hy maak homself los van sy eie opinies en sy eie sieninge. Hy gee alles. Hy het nie wortels in hierdie wêreld nie. Hy handel met sonde in sy lewe. Die man wat God vrees, aanbid God in gees en waarheid. En die man wat God vrees, vrees niks anders nie. Okay, so kom ons gaan lees 'n paar van hierdie mense se lewens. Kom ons blaai gou daar na Genesis 6 toe. Want daar sien ons inderwaarheid die eerste man wat 'n goeie gesonde vrees vir God gehad het. Wie is sy naam? Wat is sy naam? Noag, nee. Daar's die eerste ou wat 'n vrees vir God gehad het. Dink julle Noag sou in die Bybel gewees het as hy gedoen het wat die kerk vandag sê? Nee, ons hoef nie vir God te vrees nie. God gaan jou nie straf nie. God is nie kwaad vir jou nie. Die genade van die Here, bla bla, al die mense wat hulle sou ons van Noag gelees het. Nee, dit sou nie. So nou daar sien ons Genesis hoofstuk 6. Die Here vers 7. En daar sê die Here, ek sal die mens wat ek geskape het van die aarde verdelg. Die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemele, want dit berou my dat ek hulle gemaak het. Kom ons dink gou, het daardie gevoel van God teenoor die mens verander omdat Jesus aan die kruis gesterf het? Dit is belangrik, jy moet nou die kruisiging verstaan. Het daardie gevoel van God teenoor sondige mense verander omdat Jesus aan die kruis gesterf het? Dink julle nie daai gevoel het erger geword nie? Okay, hier Jesus nog nie in die kruis gesterf nie, hier's nie verlossing nie, hier's nie 'n Bybel nie, hier's nie 'n Heilige Gees nie. Maar God het hierdie geweldige gevoel in sy hart teenoor hierdie sonde wat hierdie mense doen. Kom ons sit die kruis by, ons sit genade by, ons sit die openbaring van die Heilige Gees by, ons sit al die leringe, al die boeke by, en dan sit ons hierdie spulsondige mense by. Hoe gaan God nou oor hulle voel? Nou weet hulle alles om los te kom van hierdie sonde. Hulle het al God se krag tot hulle beskikking. Hulle het alles, maar hulle wou aan sonde doen. Gaan God se gevoel nie nou 1000 keer erger teenoor hierdie mense wees nie? Okay, met ander woorde, nou kan ons hierdie storie hier by ons vandag neersit. Sien julle wat is ons motief of ons rede vir evangelisasie? As ek met 'n ongeredde ou praat, wat moet in my brein wees? God is vies vir hierdie ou. Hierdie ou is op pad hel toe, want God is regtig vies vir hierdie ou. Ek kan nie by die ou kom en vir hom sê, ag weet jy, die Here is so lief vir jou, en hoekom gaan hierdie ou sy hart vir die Here gee, as ek hiernatoe kom en vir hom sê, terwyl hy in sy sonde leef, o, die Here is so lief vir jou, en jy moet nie worry nie, die Here het vir jou 'n plek in die hemel voorberei. Hoekom gaan hy sy hart vir God gee? Hoekom gaan hy die evangelie aangryp? Hoekom gaan hy inspring in die gesprek soos daardie tronkbewaarder en vir Paulus sê, wat moet ek dan doen om gered te word? Ek dink Paulus het iets gesê van die toorn van God. Ek dink Paulus het hierdie mense gesê, julle moet julle harte vir God gee, want God is regtig vies vir julle. Die toorn van God rus op julle omdat julle in sonde bly voortlewe. Nou is die volgende vraag dan, help my om tot bekering te kom, help my met my sonde. Maar as jy in sonde leef vir my, en ek kom by jou en ek sê vir jou, o, die Here is so lief vir jou en my, en jy is sy appel van sy oog, en jy is die parel van sy kroontjie, en jy is al hierdie goedjies, pla jou sonde jou nou? Nee! Nou is ek trots op my sonde, nou pla dit my nie in die minste nie, nou doen ek dit skaamteloos in die openbaar, en ek sit die sticker op my bors, ek is 'n pareltjie in Jesus se kroon. Dis
Verstaan? So nou moet ons reg dink hieroor. Hier sien ons God se gesindheid teenoor die sonde wat die mens maar net doen en doen en doen. Jy kan nie die genade bygooi en dink jy gaan God se gesindheid verander. Genade is bygegooi om jou te verander. Genade maak nie 'n zombie van God nie. Genade maak nie God blind en doof en stom vir jou sonde nie. Verstaan dit mooi, God sit genade by, hy gee vir my daardie geleentheid, daardie guns van God, hierdie tyd wat God my gee om te bekeer en reg te maak, en uit te sorteer, en uit te vind, wie is God, wat wil God hê moet ek doen, hoe moet ek my lewe verander, Here, gee net nog kans, asseblief Here, ek sal alles gebruik wat U vir my gegee het, om gered te word, en gereinig te word, en bruikbaar te word. Ok, ek gee jou nog soveel tyd, sien julle wat genade is? Genade is nie, ag, toe maar dewal, ek sal blind word en doof word vir jou sonde nie. Ons almal sê dit baie keer, en nou is God na ons kyk, nou kyk hy na ons deur die bloed van Jesus Christus. Dis die waarheid. Hebreërs sê, nou hou ons ander sonde doen, en nou vertrap ons die bloed van Jesus Christus. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal julle ondergaan, nadat julle hierdie gebod van God verwerp het, hierdie mense het die wet van Moses verwerp, en daar was van hulle geen genade gewees daarna nie, God het hulle almal doodgemaak. Nou kom die Here, hy gee vir ons die bloed van Jesus Christus om aan te hou sonde doen. Want nou gaan God die bloed van Jesus sien. Vriende, ons gaan verdrink in daai bloed as jy aanhou sonde doen, maar daai bloed gaan jou brand in die hel. Jy kan daarvan seker wees. So nou kom God, hierdie gesindheid van hom word geopenbaar, is presies dieselfde gesindheid vandag, maal 'n miljoen, omdat Jesus bygekom het, maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Hoekom het Noag genade gevind in die oë van die Here? Was God blind vir sy sonde? God sien al die sonde van die wêreld en hy's kwaad vir die wêreld, maar God hou hom blind vir Noag se sonde. Noag, waar is jy? Ek sien jou nie. En Noag het 3 seuns gehad, Sem, Cham en Jafet. Maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God en die aarde was vol geweld. Toe sien God die aarde aan en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. God sê vir Noag, die einde van alle vlees het volgens met my besluit gekom, want die aarde is deur hulle gevul met geweld. En kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Nou wat sê dit vir my van Noag? As God hierdie ouens gaan verdelg as gevolg van die geweld en as gevolg van die sonde, wat sê dit vir my van Noag? Was hy 'n man van geweld gewees? Nee, hy was nie 'n man van geweld gewees, maar dan moet hy mos deel van hierdie ouens gewees het. Dit anders maak dit ons God mal. As Noag ook 'n man van geweld was en sy lewenswandel het die aarde gevul met al hierdie sonde en dan haal God hom uit, dan sê God toe maar ek gaan jou maar gebruik. Jy is die beste van al die slegste ouens. Nee. Vriende, ons moet reg dink oor God. God sê vir ons, want Noag het met God gewandel. Noag het met God gewandel. Kom ons gaan kyk net gou. Blaai daar in Hebreërs 11, want dan sien ons wat in Noag se hart aangaan. Ons sien Hebreërs 11 vertel vir ons van hierdie ouens. Hebreërs hoofstuk 11 vers 7. Lees dit gou daar. Hy sê, want deur geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. Okay, so daai vers sê vir my baie van Noag. God praat met Noag en God waarsku Noag, maar wat doen Noag? Hy luister actually as God praat, nee. Okay, ek weet van baie mense met wie God praat, ek sien dit. Ek sien dit as ek in die kerk met mense praat, sien ek weet, hierdie boodskap is vandag vir hierdie jong dame, dis hoekom sy in die kerk is. Maar sy hoor dit nie. Sy sit en sy dink aan allerlei ander goed, en as sy huis toe gaan, het sy nie 'n koek en klou wat die kerk gebeur het. Okay. Die verskil tussen 'n Godvreesende man en 'n godsdienstige ignoramus is iemand wat actually luister wat God sê. Sy ore is oop vir God. Praat met my, Here, ek wil hoor wat U sê. Is dit deel van jou gebed?
Is dit deel van jou gebed? Is dit wat in jou gebed in jou binnekamer aangaan? Want 'n man wat met God wandel, sê vir God, praat met my, en dan luister ek. Here, wat wil U vir my sê? Here, praat met my. Here, as ek die woord vat, praat met my. My seun, hierdie goeters hou ek nie van as dit jou lewe is nie. Ja, Here, my vrou se skuld. Sien, dit is wat ons doen. Ek luister nie om myself te sien nie. Ek luister nie om 'n muur om myself te bou, sodat ek kan hoor wat sê God vir my, sodat ek verander kan word nie. Die eerste eienskap wat ek daar by Noag sien, hy's 'n man wat luister as God praat. 'n Godvreesende man het ore vir God. Het jy ore vir God? Die psalmskrywer sê vir my, ek wil jou leer aangaande die vrees van God. Die eerste ding wat God vir my leer is, kry ore vir God. Maak tyd dat God met jou kan praat. Vriende, God gaan nie op die hartlik met jou praat nie. Jy gaan moet tyd maak, jy gaan moet inbetaal, jy gaan moet afsonder, jy gaan moet stil raak en te sê, praat met my Here. En hoekom moet julle nou almal stil gebly vir die laaste halfuur? Hoekom bly julle stil? Want ek praat. Ok, is half moeilik as ons almal gelyk praat, nee. Mens noem dit 'n Babelse verwarring. Ok, maar nou kyk na jou gebedslewe. Maak jy die binnekamer toe, 5 minute, dan moet ek jy uitwees. Here, dankie vir dit, en Here, U is wonderlik, en Here, sis en so, en Here, help my vrou, en die kinders, en die honde, en Here, help al hierdie mense, Here, dankie dat ons vir U kan lief wees, dankie dat U alles gedoen het, amen. Wanneer moet God met jou praat? Wanneer hoor jy van God? Vriende, ons gaan moet tyd maak, daai lewendige gebedskamer, daai binnekamer, as jy nie tyd het wat jy actually stil bly nie, nee, wanneer dink jy gaan God met jou praat? My ma het altyd gesê, en sy gaan ook nie sy naam gebruik nie, want ek het met haar daaroor gepraat. As sy opstaan, sit sy die televisie aan, want daar is die televisie in haar kamer gewees. En as sy kombuis toe gaan, dan sit sy die radio aan, want daar is ook ene. En as sy sitkamer toe gaan, dan sit sy daai radio ook aan. En as sy in die kar klim, sit sy daai radio ook aan. Daar's nooit stilte gewees in haar lewe nie. Nooit. Vriende, jy kan nie terwyl die radio aan is, en terwyl die telefoon lui, en terwyl die kinders praat, en is die man, en is die vrou, en is die kinders, en alles 'n sinvolle gebedslewe met God hê nie. Ek glo jou nie as jy vir my sê, ek bid heeldag. Mense sê vir my, ek bid heeldag, ek praat heeldag met die Here. Ja, maar wanneer luister jy vir die Here? Ek probeer 7de laan luister en of probeer rugby kyk nie, en dan moet jou vrou jou iets vra rondom 'n koekresep. Ek weet nie julle nie, maar ek kry dit nie regtig reg. Terwyl ek hier besig is, moenie my kinders, ek sê altyd vir hulle, ek is te onnoosel om tegen te beslag te doen. Ek kan nie as ek my boek lees, dan vra hy my iets, ek moet inderwaarheid ophou boek lees en kyk, wat wil jy hê? Want anders hoor ek mos nie wat hy vir my sê nie. Hierdie man van God, wandel met God, want daar was tye wat hy gesit het en geluister het. Want hoe in die wêreld hoor jy, tussen al hierdie wêreld geraas en gegrom en al hierdie godloosheid, hoe het Noag die afmetings van die ark by God gekry? Hy het 'n ding gebou presies soos God dit vir hom gesê het. Dink julle die ark sou gebou het as hy gedink het, ja, ek het 'n boot bou. En toe 'n boot gebou volgens sy spesifikasies en sy grille en sy giere, en daar moet 'n sondak wees en 'n jacuzzi en alles. Vriende, jy moet stil word as jy jou familie wil red, as jy jouself wil red. Noag het uit eerbiedige vrees omdat hy homself en sy familie wil red. Jy moet tyd maak en stil word vir God en hoor, Here, wat sê U vir my? Praat met my, Here. Wat moet ek doen sodat ek myself en my familie kan red? Die manne wat hier sit, ons het 'n geweldige verantwoordelikheid om stil te word. Here, wat moet ek doen om my familie te red? Ek klim in my kar, gaan ek na die speelparkie toe. Gaan ek aan die vriende toe, gaan ek daan toe, gaan ek daar waar ek my tyd geniet. Maar dit is mos nie verkeerd om dit te doen nie, is nie verkeerd nie. Maar probeer God hoor wat jy, terwyl jy nou doen wat jy doen. Gaan jy God hoor terwyl jy doen wat jy nou doen? Daar is nie manier nie. Jy moet stil word. Jy moet luister, Here, praat met my, Here, asseblief. Daai vers 9 van Genesis daarso, sien ons daarso, praat die Here, sê hy vir ons, en Noag het met God gewandel. Wandel jy saam met God? Of kom jy Sondag ook in die kerk toe? Ek het 'n geseënde week gehad.
Maar ek het vandag kerk toe gekom, want God moet tog net ook vir my iets sê vandag, dat ek volgende week iets sinvols het om te doen. Vriende, as jy nie maandag en dinsdag en woensdag en donderdag en vrydag en saterdag die hele dag in die vrees van God is en die teenwoordigheid van God is nie meer, gaan jy nie jouself red en jou gesin red. Want dis hoe Noag dit reg gekry het. Hy wandel met God. Hy's op pad met God. God sit nie op 'n wolk en speel hard nie, vriende. Hy's besig om daardie plan van hom uit te voer, dit wat ons vandag nog gesê het. Hy begin hier in my lewe en hy's op pad soontoe. As ek hier sit en harp speel, dan kom hy daar as ek nie daar nie. As ek hier sit en karretjie speel, dan kom God daar as ek nie daar nie. As ek hier sit en allerlei ander dingetjies doen, my besig hou met die dinge van die wêreld, dan kom God daar, want hy's op pad, hy's besig. Nêrens sien ek dat Jesus sit en die mense kom na hom toe, nou maar net die hele tyd, soos 'n groot broer nie. Hy's op pad. Maar sy gees moet daar wees, en sy gees moet in die boom klim, en hy moet wag vir die Here, hy moet reg wees vir die Here. Sy gees kon gaan besigheid daar het gedoen in daardie dag. Hy kon gaan besigheid doen het, niks fout met besigheid. Niks, ons moet werk, jy moet geld hê. En sy gees kon gesê, weet jy, is baie mense vandag in die stad. Ek sien hier's 'n klomp mense wat agter Jesus aanloop. Ek weet hierdie tol booth my oop hê vandag, nee, en as die ouens verbykom, ek gaan 'n killing maak vandag. Maar hy moet daardie stalletjie van hom toemaak en hy moet sy besigheid tot stilstand laat knars en hy moet daardie geld inbetaal en hy moet in die boom gaan klim en homself expose, hy moet homself blootstel en sê, Here, sien my ook raak. Here, praat met my. En dan sien die Here hom. Is dit nie fantasties as God vir hom sê, klim af op jou huis toe gaan en jou huis gaan wees vandag. Ek moet saam met jou in die huis gaan, ek moet saam met jou gaan eet. Wanneer laas het jy en God 'n maaltyd saam gehad? Wanneer laas het jy stil geword in die teenwoordigheid van God? Die Here sê dit, gaan lees daarso, Openbaring 3 vers 19, hy sê, wees ywerig en bekeer jou, hy sê, want almal wat ek lief het, tugtig het. Hy sê, maar ek staan by die deur en ek klop, en ek klop en ek klop, en as iemand my stem hoor, sien julle daar, as iemand my stem hoor, en hy maak vir my die deur op, dan sal ek ingaan en saam met hom 'n maaltyd hou en hy met my. Wanneer laas het jy 'n maaltyd gehad met God? Sien jy so deksels besig met die sterk van hierdie lewe, jy hardloop rond en jy speel hier en jy dans daar en jy doen al hierdie goeie. Jesus skree homself hees buite aan jou stem, maar jy's besig, slewende laan. Kan nie nou hoor nie, Here. Tog net nie nou kom nie. En ek spot nou oor sewende laan, maar kom by mense se huise. Ek het nou besef al, jy kan nie as sewende laan aan ons, kan jy nie huis besoek doen. Want jy sit in die sitkamer, dan vra, is daar probleme? Die stikkende goed lê die hele huis vol. Dis obviously probleme. Dan sit jy op jou kop by en kyk jy net wat sewende laan aangaan. Tannie sit daai kant jou kop by. Kinders leer op die mat, kyk jou bene verby. Weet sewende laan. Ja, alles is reg. Dankie vriend. Vriende, ons moet tyd maak. Noag het tyd gemaak met God. Dis onmoontlik net dat daardie die spesifikasies van 'n ark by God kan kry op die hardloop of terwyl hy besig was met een of ander sinnelose stupide ding in die lewe. Raak stil, hoor wat sê God. Hoor wat sê God. Dan die volgende ding. Toe God met hom klaar gepraat het en gesê het, so moet jy dit maak, 300 L, 50 L sy breedte, 30 L sy hoogte. Vir vers 15. Ek jy het notas geneem toe God met hom gepraat. Ek dink hy het notas geneem. Ek dink so ja, toe God vir Salomo gryp en vir hom sê, hoor ek kom ook gewys vir die tempel, pluk hom in die hemel op. Daar's 'n tempel, dink julle Salomo daar rondgeloop en gekyk? Dan is teruggegaan. Nee, hy het notas geneem. Ek is seker hy het 'n stuk papier gevat en sê, Here, wag, ek moet hierdie goed neerskryf. Ek moet kyk, weet ek het nog nooit 'n ark gebou nie. Wie van julle het 'n ark al gebou? Wie van julle was al ooit heilig soos Jesus? Jy gaan moet notas neem, vriende. Jy moet stil staan en 'n pen en papier kry en 'n boek gaan goed begin neerskryf, begin studeer, begin uitfigure hoe werk heiligmaking, want heiligmaking sonder dit sien jy God nie. Ja, jy het jou opinie en jy het 'n favourite skrywer en 'n predikant en alles, maar sonder heiligmaking sien jy nie God nie. Dis wat hy sê, dis sy opinie van hierdie hele storie. En jy gaan moet tyd maak en luister wat sê God en jy gaan moet begin notas maak en neerskryf. Here, hoe wil U hê dit gedoen moet wees? Manne, ons gaan moet stil staan en sê, Here, praat met my. Wat wil U moet ek doen met my vrou en my kinders? Here, hoe moet ek met my vrou maak? Maak die notas, skryf dit neer. As ek hier by die voorbeeldpunt begin en vir Karel Pieter vra, Karel, wat het God vir jou gesê? Hoe moet jy daai meisiekind hanteer?
Dan is hy freaking clueless, nee. Want hy wil net WhatsApp. Dis al, dan is hy fine. Maar hoe dink julle gaan hierdie verhouding opeindig as hy net aanhou WhatsApp en WhatsApp en WhatsApp en hy vra nie bestaan nie vir die Here. WhatsApp, wat wil ek met hierdie vrou aanvang nie? Dan het ons net nog 'n godlose huwelik, waar ons 'n godlose jong man het wat sy meisie gaan misbruik. En ons gaan 'n godlose meisiekind hê wat sy boyfriend gaan misbruik en dis die einde van die huwelik. Want ek moet vir die ander manne vra, waar staan dit in die Bybel hoe jy jou vrou moet hanteer? Noteer gou vir my skriffies. Noteer gou vir my die skrifte. Jy sien, jy het jou eie opinie, maar dis dalk nie die regte opinie nie, want dis dalk hoekom jou vrou in trane is en in 'n toestand is. Want jou opinie is dalk nie God se opinie nie. So kry vir jou pen, kry vir jou boek, word stil, vra vir die Here, Here, wat wil jy met dit doen? Selfs met die vrouens. Here, wat wil jy, hoe wil jy met ek my man hanteer, Here? Gaan lees. Kom ons vra gou vir die vrouens. Waar staan dit in die Bybel hoe jy jou man moet hanteer? Waar staan dit, vrouens? Goed, quoteer gou vir my teksverse, waar staan dit? Want as jy nie die teksverse kan quoteer nie, vriende, asseblief, moenie vir my vies wees as ek vir jou sê dat jy is besig om voel van jouself te maak. Ek kan maar vir my vies wees ook as jy is. Want waar het jy die inligting gekry? Jy sien, nou kry ons dit by 7de laan hê. Ja, want daar sien die seuns wat hulle dink die meisies wil hê. En hulle wil net vry, dis al wat hulle nou wil doen. Dis waar hy sy inligting gekry het. Maar nou sien ek in die Bybel iets anders. So kan dit aan enige aspek van die lewe toe gaan, vriende. As jy nie begin neerskryf en vir die Here sê, Here, hoe moet die ark lyk? Hoe groot moet die tempel wees? Waar wil jy nou weer wat gehad het? Hoe groot moet dit wees? Wat gaan hier aan? Teken, skryf, maak 'n plan. Is jy besig om 'n gek van jouself te maak? Jy leef 'n lewe wat definitief nie God se naam gaan verheerlik nie, vriende, beslis nie. Okay, so as dit 'n man wat met God wandel, hy luister wat God sê. Hy maak notas, hy neem ag dit wat God sê. Wanneer het hy toe die ark gebou? Voor of na die vloed? Die meeste mense wat ek ken wil die ark bou na die vloed. Of tydens die vloed. Terwyl my huwelik by die drein afspoel, nou wil ek uitvind wat gaan aan. Terwyl my kinders besig is om ten gronde te gaan, nou wil ek uitvind wat gaan aan. Terwyl ek op my sterfbed lê, sê die meeste ouens, nou gaan ek uitvind wat gaan aan. Hoe groot moes daai ark nou weer gewees het? Gaan bou die ark nou? Baie moeiliker om die ark te bou terwyl dit donder en blits en die aarde onder jou bewe en dit modder is en alles. Nou wil jy uitvind hoe groot moes die deur nou weer gewees het en waar is ek ons bad? Die man wat God vrees, reageer onmiddellik as God. Reageer. As ons na die ander ouens ook gaan kyk, Abraham, God kom by Abraham en hy sê vir hom, Abraham, ek wil hê jy moet jou seun vat, jou enigste seun wat jy liefhet, en gaan offer hom op die berg Moria. Wat lees ons? Blaai gou daar na Genesis 22 toe. Daar kom die Here. Na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê, Abraham, en hy antwoord, hier is ek. Sien julle, hy is 'n man van God, wat met God wandel. En God sê, Abraham, toe sê hy, hier is ek. Hy sê nie, ja, lief, nog is sy vrou met hom praat nie, nee. Nog is die buurman nie. Dadelik weet hy, dis God wat met my praat. En toe sê die Here vir hom, neem daai seun, jou enigste seun wat jy lief het, Isak, en gaan na die land Moria, en offer hom daar as brandoffer op een van die berge wat ek aan jou sal wys. Ek weet nie van julle nie, maar dit het niks met my te doen hierdie nie, maar dit los my so 'n bietjie verstom as ek dit elke keer lees, en ek dink, wat moes in daai man se hart aangegaan het? Stel jou voor, die Here kom by jou, Rian, en hy sê vir jou, vanaand, môreoggend, kies een, offer hom op die berg Moria. Ek glo nie, hy het 8 uur in die bed gaan klim, en gaan slaap nie. Ek dink hy was die hele nag wakker. Ek dink dit was 'n issue tussen hom en die Here gewees. Verstaan, dit ontbreek in ons lewens. Jy hoor God sê, wees heilig. Jy gaan slaap 8 uur. En nie Rian nie, ek nie vir Rian uitsluit. Jy hoor God sê, as jy nie vrug dra nie, sny ek jou weg. Ja, wel. Dis nie op my bedoel nie, dis die ander useless Christene. Die ander ouens in die kerk, die dominee. Jy kan jou prentjie self inkleer daar, maar ek dink dit was 'n angswekkende 8 ure wat daai ou gehad het. Angswekkend.
En dan lees ons, daarop het Abraham die môre vroeg klaar gemaak. 4 uur die oggend, sê die Talmud, nee, staan hy op. Pak sy goed. En hy stap na die berg Moria toe. Nie sy vrou eers wakker gemaak en vir haar gesê, wat dink jy moet jy doen? Jy weet, ek wil nou vandag ek seun gaan offer. Wat dink jy hiervan? Ek dink nie Sarah sou regtig goedsmoeds vir Isak laat gaan het. Dis Abraham het eers met haar uit probeer maak. Wat dink jy hiervan? Dink jy nou regtig God wil hê ek moet my seun offer? Is dit nie dalk Ismael nie? Ek sê nou verstaan het as God gesê het ek moet Ismael offer. Maar Isak, my enigste een wat ek lief het, my kind, vroeg die oggend, 'n man wat God vrees, 'n man wat met God wandel, vriende, het ore vir God. Here, praat met my. Here, ek sal luister, ek sal reageer. Ek wil hê jy moet dit doen. Goed, Here, staan op, doen dit. Nie ja, maar wag, ek sal sien, ek dink dit pas nie nou regtig in my skedule nie. Miskien volgende jaar, dalk as ons vakansie het, dalk as die kinders nou eers groot is, dalk as ek meer geld het, dalk as ek gesonder is, dalk, Here, wag net so bietjie. Vroeg, staan op, reageer. Die man wat God vrees, reageer onmiddellik, vriende. Hy dadelik, staan op, doen wat hy sê. Stap daar waar God wil hê jy dit moet doen. Want ek stel my voor, nou sê God vir Abraham, stap na die berg Moria toe. Weet jy hoe ver is dit want hy moet stap? 3 dae se stap. Moet hy stap met sy seun. Ek sê ons gesê, Here, kan ek dit nie so hier doen? Kom ons hier ook 'n altaar bou en die kind offer. Ons sê nee. Ja, God het spesifikasies rondom sy siening, vriende. God het spesifikasies rondom my godsdiens. Ek kan dit nie doen soos ek goed dink, waar ek wil, wanneer ek wil nie. Daarom moet ek tyd maak en hoor wat sê God. Here, praat met my. Hoe wil U hê? Waar wil U hê? Wat wil U moet ek doen met my lewe, Here? Anders doen ek mos wat ek wil, wanneer ek wil, waar ek wil, soos wat ek wil. En dan lees ek Judas, sien ek daar die gees van Kain, want Kain het presies dieselfde gedink. Hoekom moet ek doen wat God sê? Ek kan mos sommer net offer maak soos wat ek wil. En dan waarsku die Here ons, die laaste dae se mense gaan die gees van Kain hê, hulle gaan hulle godsdienst bedryf soos wat dit vir hulle goed dink. Hy het nie gehoor by God nie, hy weet nie wat staan in die Bybel nie, maar hy het 'n opinie en hy is bereid om jou daar te beklei. Maak tyd vir God, vriende, daar's 'n plan van God vir jou lewe. Daar's 'n plek wat jy jou offer gaan moet bring, jy kan dit nie op my plek bring nie. Jy gaan moet tyd maak en hoor wat sê God. En om te kla en te sê en te kerm, ek weet nie wat God wil hê ek moet doen, die gaan nie regtig help nie. Vind uit wat God wil hê jy moet doen. Daar stap hy weg. 3 dae stap hy saam met sy seun. 3 dae. Stel ek my weer voor. Wat dink julle praat daai pa en daai seun vir daai 3 dae op daai pad mee? As hulle besorg oor die voetbalwedstryd, nuutste kameelmodel wat op die mark is, met 3 hobbels. Ek in die gesprek het by die offer gebly, ek het die gesprek rondom God gedraai, dink julle nie so nie? Die man wat God vrees, sy gedagtes is gevange geneem in God. Kan nie sê jy vrees God, maar al die ander genietinge en die dinge van die wêreld is al wat my behaag, al wat my besig hou. Vat my telefoon, kyk na die prentjies. Dit is wat jou belangstelling is. Daar's jou liefde. Gaan sit jou internet aan, gaan kyk waar search jy, gaan kyk waar speel jy op die internet, daar's jou belangstelling. En vriende, as God nêrens daar is nie, moet nie sê daar's 'n vrees van God nie, moet nie sê ek het 'n geseënde week, ek is in die teenwoordigheid van God, maar hy's nêrens op my telefoon, hy's nêrens op my soekregister, hy's nêrens op my geselskap, hy's nêrens deel van my vriende nie, nêrens by my vriende sê ek, weet julle ek ken God, weet julle ek is 'n Christen, weet julle ek doen iets vir die Here, ek het 'n begeerte om jou siel te wen. Ek kan my nie indink dat Abraham en daai seun het oor duitjies en daadjies en koetjies en kalfies gepraat. As jy jou seun moet gaan offer, waarmee gaan jy hom besig hou? Gaan jy worry oor sy toekomsdrome en of hy die dokter gaan word of die beste rugbyspeler of wat ook al? Flip het, ek gaan die laaste asem spandeer om seker te maak, my seun, is jy seker jou seun is gered? Ek gaan dit 6000 keer van hom vra voor ek daar kom. Ek sal heeldag en aldag met hom praat oor die Here. Ek sal hom besig hou met die Here, Here, God voor, God agter. Here. Nou vra ek weer, vir my eie seun, waarmee hou ek jou besig?
Waarmee hou jy jou kinders besig? Waarmee hou jy jou vriende besig? Waarmee hou jy jou kinders besig? As jy by die huis kom. As jy by die huis kom, waarmee hou jy jou kinders besig? Bring jy hulle. Daar is die opdrag te gaan lees. Vroeg, laat, by jou ingaan, by jou uitgaan, bind hierdie goed om jou hand, sit dit op jou huis, sit dit op oralste. As jy met jou kinders praat, herinner hulle, leer jou kinders die vrees van God, sê die Bybel vir ons. Daar staan pa en seun, 3 dae, dit moes verskriklik gewees het. Ek kan my dit nie indink nie, dit moes verskriklik gewees het. In hierdie hele Bybel is daar nie 'n vreesliker ding wat gebeur, behalwe God wat sy eie seun kruisig. Maar menslik gesproke is daar nie 'n vreesliker ding as hierdie 3 dae nie. Stap by. Daar stap hulle. En hy kom op 'n plek en hy sê vir die diensknegt, bly julle hier, ek en die seun gaan verder gaan om God te aanbid. Sien julle wat aanbidding beteken? Sien julle dat die worship dienste wat vandag gehou word absoluut niks met God te doen het nie. Hierdie ou kom op 'n plek wat hy die diensknegte agterlos en sê ek en die seun gaan op die berg klim om God te aanbid. Lees dit in Engels, to worship God. Ek kan dit nie eens verduidelik nie. Ek kan dit nie eens verduidelik nie. Die man wat God vrees, is 'n man wat God in gees en in waarheid aanbid. Was dit vir sy vlees 'n vreugdevolle dag? Ek kan nie my wildste drome indink dat hy en Isak daar op die berg opgehap, skip en jump en grappies gemaak tot bo en dit was 'n vreeslike oomblik. Daai aanbidding was in die teenwoordigheid van God gewees. Dit was 'n vreeslike oomblik gewees. En vriende, rondom ons eie musiek en rondom ons eie aanbidding, ons moet waak dat ons aanbidding nie 'n wêreldse vreugdevolle oomblik is. As ons in die teenwoordigheid van God ingaan en sê die Here is hier, die Gees van God is hier. Man wat God vrees, los die goed van die wêreld, los die mense van die wêreld, hulle los die vriende van die wêreld, kry klaar met die vriende van die wêreld, as hy nie wil saamkom nie om die offer te gaan verheerlik nie, nee, los die vriende van die wêreld. Los die mense van die wêreld agter, daardie mense van die wêreld kan nie saam met jou op die berg gaan om in die teenwoordigheid van God te wees. Wat ek julle gaan doen is daardie diensknegte van Abraham saam met hom op die berg gaan en hy wil sy seun offer. Gaan dit 'n geseënde oomblik wees? Hulle sal dieselfde manier reageer as wat Petrus gemanier het. Jy kan dit nie doen nie, Abraham. Hoe kan jy jou eie seun wil offer? Want dit wat wys is vir God is dwaasheid vir die wêreld. Dit wat geestelik is dwaasheid vir die wêreld, vriende. Daar kom 'n tyd wat jy die wêreldse vriende moet agterlos. Los hulle. As jy wil God aanbid, as jy elke dag in die teenwoordigheid van God wil leef, los die wêreldse vriende. Sê vir hulle, sorry, ek kan nie saam met julle verder gaan nie. Wag hier. Ek en my huisgesin, ons gaan om God te aanbid. Ons gaan God aanbid. Ons gaan in die teenwoordigheid van hierdie vreeslike God gaan. Julle kan nie saamkom nie, julle is nie reg daarvoor nie. Julle moet gered word, julle moet weergebore word, julle moet gereinig word, dan kan julle saamkom. Maar vriende, daardie skeiding wat hierdie woord bring, moet skeiding maak in my vriende ook. Moet skeiding maak in die mense om my. Hulle kan nie almal saamgaan nie. Dan lees ons van die vroedvroue. Die volk daar in ballingskap is in Egipte, vaardig die farao bevel uit. Dit sê al die seuns moet die vroedvroue, soos wat hulle gebore word, moet hulle die kinders doodmaak. Wat gaan jy doen as jy 'n vroedvrou is? Die koning sê vir jou, soos wat die babatjies gebore word, moet jy hulle doodmaak. Jy mag nie die seuns laat bly lewe nie. Wat gaan jou keer? Onthou net, die koning het gesê, as jy dit nie doen nie, maak ek jou dood. So nou het ons 'n mag wat jou lewe gevange neem hierso. As jy nie die vrees van God het nie, wat gaan jy doen? Jy gaan die babatjies doodmaak. Ons sien dit ons vandag in die hospitale.
Die vrees van God is nie 'n dryfveer in die mense se lewens nie. Die dokters doen nie aborsies. Hulle maak miljoene kinders dood. Die mense help, dit pla hulle nie. Hulle eet hulle toebroodjies en hulle maak die kinders dood. Duisende van hulle, miljoene van hulle elke dag. Hoekom? Want daar's geen vrees van God in die wêreld oor nie. Daar is nie 'n vrees van God nie, en 'n groot klomp van daardie mense sê hulle is Christen, hulle bely met hulle monde, hulle is Christene, maar hulle maak die babatjies dood. Hulle maak die kinders dood. Dan kan ons gaan kyk na Obadja. Die steek daar die profete weg, ons het gelees Woensdag daarvan, Jesebel wil hulle doodmaak, ten koste van sy eie lewe. 'n Man wat God vrees, ten koste van sy eie lewe, help hy die mense om hom, help hy die mense wat verlore gaan, ten koste van homself, al sweer ek tot my eie skade, ek sal nie teruggaan op my woord nie. Ons lees van Anania en Anania, ons lees van die oorblyfsels van die volk, daar kom die Here daar in Haggai, en hy sê hulle, julle hardloop net elkeen vir julle eie huis, gaan net oor jou eie lewe, gaan net vir jouself. En dan is hulle die wetboek uithaal en Zerubbabel kom daar en hy gee hulle die woord van die Here. Gee die volk gehoor aan die woord van die Here. En die volk was vervul met die vrees van die Here. Ons sien vir Moses, ons sien vir Cornelius, ons sien vir Jakobus, Johannes, manne wat vervul is met die vrees van die Here. En vriende, dit is iets wat ons gaan moet leer. Dis iets wat sommer maar net self gaan gebeur nie. As Moses daar in die woestyn kom, wat sien hy? Daar's 'n bos wat brand, en hy stap nuuskierig nader. Wat sê God vir hom? Ag, welkom hier by pappa, kom sit op my skoot dat ek jou rou mens. Hy sê vir hom, trek uit jou skoene, die grond waarop jy staan is heilig. Verstaan net, as ek 'n blessing het in die week, as ek 'n geseënde week het, dan is dit in die teenwoordigheid van God. Jy kan nie net loop soos jy wil en maak wat jy wil. Trek uit jou skoene. Trek uit jou skoene. Ou Samuel, die woord van God kom tot hom. Samuel, Samuel, gaan hy na Eli toe. Ja, my Heer, ek het jou nie geroep. Samuel, Samuel, 3 keer. En dan kom die profeet by, hoorie, dis God wat met jou praat. God wat met jou praat. Daarom sê die Here vir ons vandag, as die stem van God uit jou kom, vandag as God spreek, vandag as God te vind is, moenie jou hart verhard nie. As Samuel gaan lê het, sou God môre aan weer met hom gepraat het. Hoe weet ons? Jy kan nie sê God moet elke aand met Samuel praat nie. Jy kan nie sê môre aan sê Samuel, okay, vanaand het ek tyd. Here, jy het laas nag na my geroep. Wat is dit? Wat wil jy gehad het? Vriende, as jy die vrees van God het, dan het jy ore vir God. As jy daai vrees van God leer, dan het jy ore vir God. Jy luister, jy reageer, jy gee ag, jy skryf die detail neer vir my lewe. Daar's detail vir my lewe wat nie noodwendig vir jou lewe waar is nie. Skryf die detail neer. Vind uit hoe groot moet die ark wees. Vind uit hoe lyk die tempel waarin ek God aanbid. Skryf die detail vir jou lewe neer. Reageer onmiddellik daarop. Skuif die mense om jou weg wat God nie wil dien nie. Maak plek, maak tyd vir God. Trek jou worteltjies uit in hierdie wêreld. Leer om in die teenwoordigheid van God te wees. Vriende, anders gaan ons maar net 'n klomp godsdienstige kerkmense bly. Kerk hou, ek gaan lees deur die preke, ek sien, hemel, kyk hierso. Kyk hierdie wonderlike goed wat God vir ons gegee het. Hoekom is dit nie waar in die gemeente nie? Hoekom word dit nie waar nie? Die aanklag is dieselfde, ons is vergeetagtige hoorders, ons hoor wat God sê, maar ek het nie notas gemaak nie. Ek het nie my naam by hierdie papier geskryf en gesê, Here, hierdie goed moet waar word in my lewe nie. Ek wil nie hier sit in die sondagoggende en aftik, ja, dis waar, fantasties, ek wens my buurman was hier, ek wens my vrou het hierdie goed gehoor, die uitstap en dit verander in my lewe. Werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Sien toe dat julle roeping vasmaak, sê die Here. Jy moet dit vasmaak aan jou lewe. Hierdie genade wat God vir jou gegee het, moet jy vasmaak. Anders gaan dit kom en dit gaan en jy gaan onveranderd bly. Presies dieselfde mens. 5 jaar van nou af, dan is jy presies dieselfde mens wat jy vandag is. Wat 'n tragedie. Wat 'n tragedie. God verhoed dat dit die waarheid is. Here, help vir ons asseblief dat ons sal leer
Dat ons sal aandag gee, dat ons sal luister, dat ons sal reageer, dat ons harte waarlik waar sal vas wees aan die vrees van die Here, dat hierdie vrees van God 'n bindende krag sal wees in ons harte, soos in al hierdie mense wat U vir ons as voorbeelde gegee het. In eerbiedige vrees berei Noag voor, reageer Abraham, reageer hierdie ander manne en vroue, en daardeur word U naam verheerlik. Ag Here, help vir ons dat ons so sal wees, dat die vrees van God 'n krag sal wees in ons harte en in ons lewens, ook hier in die gemeente, Here. Amen. Praise the Lord.